Graad 12, welkom by die Kuier Rapport Matriekklas 2021. Ek is Colin Mitchells vir die vak Rekeningkunde. In hierdie les gaan ons fokus op die kontantvloeistaat. En hier is les nommer 6. Wat moet jy ken wanneer jy vir jou voorberei vir die eksamen? Volgens die eksamen riglyne gaan die kontantvloeistaat altyd in vraagstel 1 wees. En jy moet weet hoe om 'n kontantvloeistaat van 'n maatskappy op te kan stel. Kom ons gaan kyk na die kernnotas. Wat is die doel van 'n kontantvloeistaat? Die doel van 'n kontantvloeistaat is om die effek van die besigheidsaktiwiteite op die kontantbronne te reflekteer. Reg, so as ons gaan kyk na die doel van die kontantvloeistaat, ons gaan kyk hoe word kontant gegenereer. Dit dui aan waar die maatskappy die geld vandaan gekry het. Ons gaan ook kyk na hoe word hierdie kontant aangewend. Dit beteken, ons gaan kyk waarop het hierdie maatskappy hierdie geld spandeer. En dan hierdie bogenoemde gaan dan ook die kontant saldo van die maatskappy beïnvloed. Ons sê dan die direkteure se besluite beïnvloed die kontantsaldo van die maatskappy. Graad 12, ons gaan nou kyk na die invloei en die uitvloei van kontant. Wanneer die onderneming kontant ontvang of wanneer minder gelde spandeer word, wanneer 'n vergelyking met die huidige en vorige jaar se bedrag gemaak word, vind daar 'n invloei van kontant plaas. Wanneer die onderneming geld uitbetaal of wanneer minder kontant ontvang word, wanneer 'n vergelyking met die huidige en die vorige jare se bedrag gemaak word, vind daar 'n uitvloei van kontant plaas. Graad 12, invloei van kontant word altyd positief op die kontantvloeistaat getoon. En 'n uitvloei van kontant word altyd negatief of tussen hakkies op die kontantvloeistaat getoon. Die kontantvloeistaat word in 3 kategorieë verdeel. So kom ons gaan kyk na elkeen van hierdie 3 kategorieë. Ons kyk eers dan na die bedryfsaktiwiteite, ook die beleggingsaktiwiteite, en dan kyk ons na die finansieringsaktiwiteite van 'n maatskappy. So wat is die bedryfsaktiwiteite van 'n maatskappy? Dis die grootste bron van kontant vir die maatskappy. En dit hou verband met die doelstelling van 'n onderneming. As ons gaan kyk na bedryfsaktiwiteite, gaan ons kyk na die koop van voorraad, die verkoop van voorraad, ontvang kontant, en kontant ontvangstes en kontant ontvang van debiteure, betaal krediteure, betaal die uitgawes en betaal belasting en ook betaal dividende aan die aandeelhouers. Kom ons gaan kyk na beleggingsaktiwiteite. Hierdie aktiwiteite behels die vestiging van infrastruktuur van 'n onderneming sodat dit in staat is om inkomste te verdien. So ons gaan kyk na die aankope en verkope van grond en geboue, voertuie, sowel as toerusting. En dan gaan ons kyk of 'n vaste deposito belê is en of hierdie vaste deposito verval het. Die derde aktiwiteit is die finansieringsaktiwiteite van 'n maatskappy. Hierdie aktiwiteit is betrokke by die finansiering van die infrastruktuur van 'n maatskappy. En hier gaan ons gaan kyk na die uitreiking van aandele, terugkoop van aandele, lenings, het die onderneming 'n lening aangegaan en het die onderneming sy lening afbetaal of terugbetaal. Kom ons gaan kyk na die formaat van hierdie kontantvloeistaat. Ons begin altyd eers by ons opskrifte. So ons het sopas gesê, daar's 3 kategorieë. So ons gaan kyk altyd na die kontantvloei uit bedryfsaktiwiteite eerste. Ons sê dit moet ten alle tye positief wees as die maatskappy suksesvol is. Dan gaan kyk ons na die kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite. En hierdie een kan of 'n invloei of 'n uitvloei van kontant verteenwoordig en dit hang af van die besluite wat deur die direkteure geneem was.
En dan kyk ons na die finansieringsaktiwiteite. Dit kan ook 'n invloei van kontant of 'n uitvloei van kontant wees. Dit hang af alles van die besluite wat die direkteure gemaak het. Reg, so hierdie komponente, die bedryfsaktiwiteite, beleggingsaktiwiteite en finansieringsaktiwiteite, hierdie komponente gaan 'n impak hê op die netto verandering van die kontant en kontant ekwivalente van die onderneming. En dit hang alles af van die besluite wat die boeg geneem was. Reg, dan gaan ons kyk na die kontant en kontant ekwivalente aan die begin van die finansiële jaar. Onthou, jou kontant en kontant ekwivalente bestaan uit jou bank, jou kleinkas, jou wisselgeld en die spaarrekening wat daar is. En dan kyk ons ook na die kontant en kontant ekwivalente aan die einde van die finansiële jaar. So ons sê die positiewe bedrag help met die likwiditeit van die maatskappy. Graad 12, julle weet, likwiditeit verwys na die kontantvloei van 'n maatskappy. Reg, so waar kry ons die inligting om die kontantvloeistaat van 'n maatskappy te voltooi? Ons kry dit op die staat van omvattende inkomste, of ons sê ook die inkomste staat, en ons kry dit op die staat van finansiële posisie, en ons sê ook dis die balansstaat. Reg, so kom ons gaan identifiseer nou die inligting wat ons nodig het om die bedryfsaktiwiteite van hierdie maatskappy te voltooi. So ons gaan kyk op die inkomste staat en ons gaan kyk vir die bedryfswins. Op die balansstaat gaan ons gaan kyk vir die bedryfsbates en die bedryfsbates van die maatskappy is sy kontant, dis sy voorraad en dis sy handels en ander ontvangbares of debiteure. Ons gaan ook kyk na die onderneming se bedryfslaste, naamlik die handels en ander betaalbares of handels en ander krediteure. Kom ons gaan kyk nou waar gaan ons die inligting kry om die beleggingsaktiwiteite van die maatskappy te voltooi. Ons kry dit op die balansstaat en ons gaan kyk na die nie bedryfsbates, jou vaste bates en die finansiële bates soos die vaste deposito. So kom ons gaan kyk nou waar kry ons die inligting om die finansieringsaktiwiteite van die maatskappy te voltooi. En ons kry hierdie inligting op die balansstaat en ons gaan kyk na die aandeelhouers ekwiteit en die nie bedryfslaste. Die nie bedryfslaste van die maatskappy is sy verbandlenings. So nou gaan ons na die volledige formaat van die kontantvloeistaat kyk. Graad 12, as jy die formaat van die kontantvloeistaat ken, is jou kop 50 tot 60% deur hierdie vraag. So die formaat van my kontantvloei staat, ons gaan kyk eers na die kontantvloei uit bedryfsaktiwiteite, dan kyk ons na die kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite en dan kyk ons laastens na die kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite. En daarna moet ons gaan bepaal wat was die netto veranderinge in die kontant en kontant ekwivalente. So onder elk een van hierdie hoofies is daar belangrike detail wat ingeskryf moet word. Jy moet dit gaan leer, dan gaan dit baie lekker wees om hierdie kontantvloeistaat in die eksamens te doen. So kom ons gaan kyk wat kom alles onder die bedryfsaktiwiteite. Ons gaan kyk daar na die kontant gegenereer uit bedrywighede, dit kry ons in nota nommer 1 en dit moet 'n invloei van kontant wees. Onthou, 'n invloei van kontant word positief op die kontantvloeistaat getoon. Volgende gaan ons kyk na rente betaal. Hy word tussen hakies getoon. Hoekom? Want rente betaal is 'n uitvloei van kontant. So uitvloei van kontant word altyd tussen hakies getoon op die kontantvloeistaat. Daarna kyk ons na dividende betaal, ook tussen hakies, want dit is 'n uitvloei van kontant. Alle betalings is uitvloei van kontant. En laastens gaan kyk ons na inkomstebelasting betaal en dis ook 'n uitvloei van kontant. Nadat ons dit gedoen het, gaan bepaal ons nou wat is die netto kontantvloei uit bedryfsaktiwiteite. So dit beteken nou ons vat al die kontant invloeie minus dit met die kontant uitvloeie
uitvloeie, dan kry ons die netto verandering uit die bedryfsaktiwiteite. En dit is 'n invloei van kontant. Ons maak dit A vir besigheid of vir onderneming. Om suksesvol te wees, moet hierdie bedryfsaktiwiteit altyd 'n invloei van kontant wees. Reg, so kom ons gaan kyk na daardie kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite. Ons kyk dan na die aankoop van vaste bates en hy kom tussen hakies want dit is 'n uitvloei van kontant. Onthou, die maatskappy koop nou vaste bates aan, so kontant vloei uit die bankrekening uit. Dis hoekom dit 'n uitvloei van kontant is. Opbrengs uit die verkoop van vaste bates, hy word positief getoon, want dis 'n invloei van kontant. Die maatskappy verkoop nou 'n vaste bate en hy ontvang kontant vir daardie verkope wat plaasgevind het. En dan gaan kyk ons na toename of 'n afname in die belegging, die vaste deposito. Hulle sê vir ons 'n toename in belegging is 'n uitvloei van kontant. Hoekom? Want die maatskappy gaan nou meer kontant uit sy lopende bankrekening uit gaan onttrek en dit gaan vasbelê vir 'n sekere termyn. So dis dan 'n uitvloei van kontant. 'n Afname in belegging is dis 'n invloei van kontant. Hoekom? Hierdie vaste deposito gaan nou verval, dan is dit kontant wat loskom en hierdie kontant word in die bankrekening van die onderneming gedeponeer. Reg, so nou moet ons ook gaan bepaal wat is die netto kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite. So ons vat die kontant invloeie minus dit met die kontant uitvloeie en dan kry ons die netto kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite. En dit kan 'n invloei of 'n uitvloei wees afhangend van die direkteure se besluite. So in hierdie geval is hy positief, maar hy kan ook tussen hakies kom as die uitvloeie van kontant meerder is as die invloeie van kontant. Graad 12, kom ons gaan kyk nou na die finansieringsaktiwiteite. Hier gaan kyk ons na die opbrengs van aandele uitgereik. Dis 'n invloei van kontant. Die maatskappy reik nuwe aandele uit aan die aandeelhouers en ontvang kapitaal daarvoor. So dis dan 'n invloei van kontant. Terugkoop van aandele is 'n uitvloei van kontant en word tussen hakies getoon. Die maatskappy koop nou aandele terug van sy aandeelhouers en hy moet kontant betaal daarvoor. So dis gaan kontant uitvloei by die besigheid. Dan gaan kyk ons na die lenings. Hulle sê vir ons 'n toename in lenings is 'n invloei van kontant. Hoekom? Die maatskappy het nou meer geld gaan leen by die bank en dus is daar 'n invloei van kontant en dit word positief getoon. 'n Afname in die lenings is 'n uitvloei van kontant. Dit beteken die maatskappy het nou sy lenings terugbetaal en dus gaan kontant uit die lopende bankrekening van die onderneming vloei. En nou moet ons die netto kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite gaan bereken. So julle weet nou al, ons vat die kontantinvloeie minus dit met die kontantuitvloeie, dan kry ons die netto kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite. En ons sê dit kan 'n invloei of 'n uitvloei wees afhangend van die besluite wat die direkteure geneem het. Graad 12, nou moet ons gaan bereken wat is die netto verandering in die kontant en kontant ekwivalente. Netto verandering van die drie verskillende sakeaktiwiteite op die kontantbronne. So hierdie drie aktiwiteite, bedryfsaktiwiteite, beleggingsaktiwiteite en finansieringsaktiwiteite het 'n invloed op die verandering in die kontant en kontantekwivalente. So hoe bereken ons daai netto verandering? Ons vat A bedryfsaktiwiteite plus dit met B beleggingsaktiwiteite plus dit met C finansieringsaktiwiteite, dan kry ons die netto verandering in kontant en kontant ekwivalente.
Onthou graad 12, ek het vir jou gesê, jou beleggingsaktiwiteite en finansieringsaktiwiteite, hierdie netto verandering kan 'n uitvloei van kontant ook wees. So, hoe gaan ons nou die netto verandering in kontant en kontant ekwivalente bereken? Ons vat A, bedryfsaktiwiteite, minus dit met B, beleggingsaktiwiteite, minus dit met C, finansieringsaktiwiteite. En dan kry ons die netto verandering in die kontant en kontant ekwivalente. En dan gaan kyk ons na wat was die kontant en kontant ekwivalente aan die begin van die finansiële jaar. En hoe het hierdie netto verandering die kontant en kontant ekwivalente beïnvloed? En dan kry ons die kontant en kontant ekwivalente aan die einde van die finansiële jaar. Ons sê dan ook die kontant saldos begin en einde word gebruik om die netto verandering in die kontant en kontant ekwivalente te bereken. So ek het nou vir jou gewys hoe werk ons vanaf die verskillende komponente af om die netto verandering te kry, maar jy kan ook van die begin en die eindsaldos af werk om hierdie netto verandering te kry. Reg, graad 12, die kontantvloeistaat het ook sy eie stel notas en dit is belangrik dat jy die formate van hierdie notas ken. So die eerste nota is die berekening van die kontant gegenereer uit bedryfsaktiwiteite. So jy moet weet watter inligting kom alles in hierdie nota en waar kry ons hierdie inligting om hierdie nota te voltooi. So ons gaan kyk na die netto wins voor belasting en dit word positief getoon. Begin met hierdie syfer en ons kry dit in die staat van omvattende inkomste of die inkomste staat. Plus dit met die waardevermindering. Hoekom? Ons voeg die nie kontant items by. Plus dit met rente uitgawe. Hoekom? Ons voeg die nie bedryfsuitgawes by. En dan kry ons die subtotaal. So stel hierdie drietjies op en dan kry ons hierdie subtotaal. Nou gaan ons kyk na die kontant effekte of die verandering in die bedryfskapitaal. En die bedryfskapitaal van 'n maatskappy is 1, sy voorraad. So ons moet nou gaan kyk of daar 'n toename en 'n afname is in voorraad. Onthou, ons vergelyk dit die huidige jaar met die vorige jaar sin om te bepaal of daar toename of afname is. En dan moet jy weet graad 12 of dit 'n invloed van kontant is en of dit 'n uitvloei van kontant is. 'N toename in voorraad is 'n uitvloei van kontant. Dit beteken die maatskappy het meer voorraad aangekoop, so kontant het uitgevloei. 'N afname in voorraad is 'n invloei van kontant. Dit beteken die maatskappy het voorraad verkoop en dus het kontant ingekom. Nou gaan ons kyk na 'n toename en 'n afname in ontvangbares, die debiteure. Onthou, vergelyk die huidige jaar met die vorige jaar sodat ons kan bepaal of daar 'n toename en of daar afname in debiteure is. 'N toename in debiteure is 'n uitvloei van kontant. En dit word tussen hakkies getoon. Dis 'n uitvloei van kontant. 'N afname in debiteure is 'n invloei van kontant. Hoekom? Debiteure het hulle skuld kom betaal by die onderneming, so die debiteure het verminder en dus het kontant ingevloei. En nou gaan kyk ons na 'n toename en 'n afname in krediteure. Onthou, ons vergelyk die huidige jaar met die vorige jaar, sodat ons kan bepaal of daar 'n toename is en of daar 'n afname is. Dan moet jy weet, 'n toename in krediteure is 'n invloei van kontant. Voorraad kom nou in by die besigheid. En hierdie voorraad moet dan geadverteer en verkoop word en dan gaan die maatskappy kontant ontvang. 'N afname in krediteure is 'n uitvloei van kontant. Dit beteken die maatskappy betaal sy krediteure nou af en dus vloei kontant by die onderneming uit. Reg, en nou gaan ons die kontanteffekte van die verandering in bedryfskapitaal bereken. So ons vat die invloei van kontant,
minus dit met die uitvloei van kontant. En dan kry ons die netto kontant effekte van die verandering in bedryfskapitaal. Dit kan 'n invloei of 'n uitvloei van kontant wees. As die invloei van kontant hier meer as die uitvloei is, gaan die verskil 'n invloei van kontant wees. As die uitvloei van kontant hier meer as die invloei van kontant is, gaan die verskil 'n uitvloei van kontant wees. Reg, en nou moet ons gaan bereken wat is die kontant gegenereer uit bedryfsaktiwiteite. Graad 12, ons vat die subtotaal plus dit met die kontant effekte van verandering in bedryfskapitaal, dan kry ons die kontant gegenereer uit bedrywighede. Of, ons vat die subtotaal minus dit as hierdie verandering 'n uitvloei van kontant is. En dan kry ons die kontant gegenereer uit bedryfsaktiwiteite. Hierdie syfer sal dan in die kontantvloestaat gebruik word. Reg, so waar kry ons hierdie inligting om hierdie nota te voltooi? Netto wins voor belasting, waardevermindering en rente uitgawe kry ons in die staat van omvattende inkomste. Voorraad, debiteure en krediteure. Hierdie inligting kry ons in die staat van finansiële posisie. Reg, en dan word hierdie eindtotaal van hierdie nota word dan geneem na die kontantvloestaat by kontant gegenereer uit bedryfsaktiwiteite of bedrywighede. Reg, dan kyk ons na nota nommer 2, dividende betaal. Die woordjie betaal moet sommer vir jou al klaar sê, dis 'n uitvloei van kontant. So as kyk die bedrag verskuldig aan die begin van die jaar, sit dit tussen hakies, want dis 'n uitvloei van kontant. Die bedrag in die notas tot die balansstaat, ons skryf dit by die behoue inkomste nota, daarso by dividende op gewone aandele, tussen hakies. Dan die bedrag verskuldig aan die einde van die jaar plaas ons positief en dan kan ons bereken wat is die dividende wat die maatskappy hierdie jaar betaal het aan die aandeelhouers. En waar kry ons hierdie inligting? By die aandeelhouers vir dividende rekening aan die begin van die finansiële jaar en die aandeelhouers vir dividende aan die einde van die finansiële jaar. En hierdie eindtotaal op hierdie nota neem ons na die kontantvloestaat toe. En jy toon dit tussen hakies, want dit is 'n uitvloei van kontant. Belangrik graad 12, toon die berekeninge op die kontantvloestaat indien die notas nie gevra word nie. Soms vra hulle nie vir jou die dividende nota nie. Dan moet jy weet, jy moet die berekeninge op die kontantvloestaat toon. En jy moet dit toon, sodat jy deelpunte kan verdien. Kom ons kyk na die volgende nota, belasting betaal. Die termpie betaal kan jy sommer aflei, dit is 'n uitvloei van kontant. Ons vat die bedrag verskuldig aan die begin van die finansiële jaar, tussen hakies, want dit is 'n uitvloei van kontant. Die bedrag aan die inkomste staat ten opsigte van inkomstebelasting, tussen hakies, uitvloei van kontant. Bedrag verskuldig aan die einde van die finansiële jaar, plaas ons positief en nou bereken ons die belasting betaal. En hierdie is dan die belasting wat die maatskappy hierdie finansiële jaar betaal het aan die SAID en dis 'n uitvloei van kontant. Tussen hakies. Reg, so waar kry ons die inligting? As die SAID inkomstebelasting aan die begin van die finansiële jaar 'n kredietsaldo het, sal dit onder die handels en ander betaalbares verskyn, dan sit jy om tussen hakies. As die SAID inkomstebelasting aan die einde van die jaar 'n kredietsaldo het, gaan hy ook onder die handels en ander betaalbares verskyn. Dan sit jy hom positief, want hierdie bedrag is nog nie betaal nie. Reg, wanneer jou SAID inkomstebelasting aan die begin van die finansiële jaar 'n debietsaldo het, dan gaan dit onder handels en ander ontvangbares verskyn en dan plaas jy dit positief. Wanneer jou SAID inkomstebelasting 'n debietsaldo het aan die einde van die jaar, verskyn hy ook onder handels en ander ontvangbares, dan plaas jy dit tussen hakies. En hierdie eindantwoord neem jy dan na die kontantvloestaat toe. En jy toon dit tussen hakies, want dit is 'n uitvloei van kontant. Onthou,
as die nota nie gevra word nie, toon die berekeninge op die kontantvloei staat. Kom ons kyk na berekeninge wat die beleggingsaktiwiteite gaan raak. 'N Formule om te memoriseer vir inligting wat benodig word in terme van vaste bates, kom ons gaan kyk, vaste bates aan die begin van die finansiële jaar, plus dit met vaste bates aangekoop, minus dit met vaste bates verkoop teen draawaarde, minus dit met die waarde vermindering wat afgeskryf is gedurende die jaar, gee dan vir ons die vaste bates aan die einde van die finansiële jaar. So as enige een ontbreek, dan kan jy hierdie formule gebruik om dit te bereken. Of jy bereken dit as volg, openingssaldo plus aankope minus verkope minus waarde vermindering gee vir jou dan die eindsaldo. En dit gaan toon jy op jou kontantvloeistaat. Baie belangrik, toon jou berekeninge op die kontantvloeistaat sodat jy punte kan verdien. Reg, so kom ons gaan kyk na die laaste notaatjie, die kontant en kontant ekwivalente. Ons moet altyd die vorige jaar vergelyk met die huidige jaar se bedrag sodat ons kan bepaal wat is die netto verandering. En ons gaan kyk hier na die kontant en kontant ekwivalente na bank. 2020 word afgetrek van 2021 sodat ons die netto verandering kan bepaal. Indien jou bankrekening oortrokke is, dan gaan jy dit tussen hakkies toon. Dan gaan jy ook kleinkas en wisselgeld. Die vorige jaar trek jy af van die huidige jaar sodat jy kan bepaal wat is die netto verandering. En wanneer ons hierdie bedrag het, dan gaan toon jy jou bedrag op die kontantvloeistaat. Die netto verandering gaan toon jy daar by netto verandering in die kontant en kontant ekwivalente. Die vorige finansiële jaar se totale bedrag kom toon jy by kontant en kontant ekwivalente aan die begin van die jaar en die huidige jaar se kontant totaal kom toon jy dan hier as by die kontant en kontant ekwivalente aan die einde van die finansiële jaar. Baie belangrik, graad 12, toon berekeninge op die kontantvloeistaat indien die notas nie gevra word nie. En dis baie belangrik dat jy jou notas moet ken. En dan het ons aan die einde gekom van hierdie les.